En 'n lekker hartlike goeie maandagmôre vir jou. En ek wil gou-gou by jou weet, hoe hanteer die maandag jou? Is jy oukei daarmee? Is jy lekker daarmee? Jy weet, 'n baie goeie ou vriend van my het altyd 'n grappie gemaak. Dan vra hy, het jy vanmôre wakker geword of het jy wakker geskrik? Besef jy moet gaan werk en niks is lekker nie. Nou ja, kom ek nou vanmôre vir jou sê, nee. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag, maak nie saak nie. As jy bietjie meer entoesiasme in dit insit, dan dit wat jy moet gaan doen, begin vir jou 'n ander prentjie kry. Het begin sommer vir jou lekker raak. En dan kom die entoesiasme en jy doen daai ding asof dit die ding is wat jy jou lewe lank wou gedoen het. So sit net so klein bietjie meer entoesiasme in vandag in en kyk waar vat vandag jou heen. Klein bietjie meer, net 'n klein bietjie meer. Sal jy? Here, baie baie dankie vir vandag. Dankie dat ons dit kan beleef. Dankie dat this is the day that the Lord has made. Amen. Het 'n lekker dag hê. Bye bye.